Goeiemôre. Hierdie is vir die manne vanoggend. Weet jy wat? Om 'n waarlike man te wees is om die Here God te dien. Baie van julle sal nie met my meer daar saamstem nie. Maar ek wil vanoggend vir jou sê, jou vrou, jou kinders, jou geliefdes, jou familie het jou nodig. En die beste wat jy vir hulle kan wees of kan doen, is om 'n man van God te wees. Daarom manne, of jy nou wil luister of nie wil luister nie. Ons manne is gewoonlik, het ons maar, almal van ons maar egos, en ons voel ons het nodig om sekere dinge in die wêreld te wees. Ons moenie 'n traan stort nie. Ons moet altyd die een wees wat sterk staan. Maar eintlik moet ons net die een wees wat direk onder God staan en die woord van die Here in ons familie te predik, om die een te wees wat opstaan en sê, God, hier is ek. Wat wil U hê vir my familie? Wat wil U hê vir die mense om my? Wat moet ek in God doen vir my vrou en vir my kinders? So ek wil graag vanoggend vir jou bid. Almagtige Here en Hemelse Vader. Here, ons weet die woord sê dat U praat met die man. U wil hê die man moet opstaan en sy regmatige plek onder God inneem. En Here, ek wil bid vir elke man vanoggend wat inluister. Maak nie saak wat jy in jou lewe al aangevang het nie, of hoeveel egos jy het nie, of jy ruim nie miskien daai 4x4 beste reeks bakkie nie, en jy is nie miskien groot gebou en baie sterk nie, en jy het nie baie geld nie. Weet jy wat? Daaraan word 'n ware man van God nie gemeet nie. 'n Ware man word gemeet aan sy geloof in die Here God, sy optredes, sy liefkry, sy sterk wees in die woord. En Here, ek vra net dat elke man vanoggend net introspeksie in homself sal doen. Dat ons manne al ons egos in 'n tassie pak en dit by die voet van die kruis sal neersit. En dat elke man vanoggend sal besef, ek het die Here nodig om vir my gesin die pad vorentoe te wees. Here, ek dank U vir die Heilige Gees leiding vanoggend, die feit dat U die Here dit op my hart gelê het vanoggend. En mag elke man wat vanoggend inluister, mag hulle hoor in hulle geestelike oor. En mag dit in al vier kamers van die hart die plek volmaak, die vier kamers volmaak, Here. Met U liefde en die wete dat God is ons alles. En dat ons hom moet volg met alles in ons, ons hele verstand, ons hele siel en alles van ons. Here, ek bid hierdie gebed in die naam van die Here Jesus Christus, ons koning. Amen.